Goeiedag en baie welkom hier saam met ons by ons oggendoordenkingtyd. Ons is hierdie hele week besig om te praat oor die rouproses en die afskeid neem en hoe jy gesond kan word. Een van ons groot uitnodigings is dat God ons kan troos, God ons kan bemoedig en God presies weet waardeur ons gaan. Hoor wat sê 2 Korintiërs 1 vanaf vers 3 en 4 af. Hy sê: God die Vader van ons Here Jesus Christus word geprys. Hy is die Vader van barmhartigheid en die God wat in elke opsig bemoedig. In al ons swaar kry, bemoedig hy ons. Hy doen dit sodat ons in staat sal wees om mense in al hul swaar kry by te staan met dieselfde bemoediging waarmee God ons versterk het. Ek dink die eerste uitnodiging in hierdie gedeelte is: God die Vader bemoedig jou, troos jou, staan jou by. Maar dan sê hy, hy doen dit sodat ons ook weer later ander kan bystaan en ander kan troos. Ek dink ons moet begin by die uitnodiging. Het jy al geleer om bemoediging en troos by die Vader te gaan kry? Om jou seer voor hom neer te sit, om deur dit te praat met hom en regtig te weet, hy luister en hy kan bemoedig en hy kan sterk maak en hy kan optel en hy kan genees. En wanneer jy geleer het om dit by hom te ontvang, dan kan ek en jy ander mense help om ook na hom toe te gaan. Wil jy nie vandag saam met my begin om jou seer, jou pyn, alles wat jy het, na die Vader toe te neem nie en die bemoediging by hom te kry nie? Kom ons bid dit saam. Hemelse Vader, dankie vir hierdie uitnodiging. Kom na my toe. Bring al jou seer en jou pyn. Ek is die Vader wat troos, ek is die Vader wat weer sterk maak, ek is die Vader wat bemoedig. En Here, U herstel ons in so mate dat ons selfs weer ander kan help. Dankie daarvoor, Here. Maak ons 'n gemeenskap van mense wat geleer het om by U genesing te kry. Dankie daarvoor in Jesus naam. Amen. Goed gaan, sien jou weer.